Verskil wat ek wil sien wat ons as Afriforum Jeug moet maak, is om vir jong mense weer hoop te gee in die land, want daar's soveel jong mense daar buite wat nie meer hoop het nie, wat nie meer, hulle wil oorsee gaan as hulle klaar is met skool, hulle wil nie meer in die land bly nie. So vir die verskil wat Afriforum Jeug moet maak, is om hulle weer hoop te gee om in Suid-Afrika te bly en die verskil hier te wees. So iets soos 'n kongres is 'n baie goeie geleentheid dat almal bymekaar kan kom. Jy kry die inligting, jy prosesseer dit in jou brein en dan maak jy dit soos, ek wil sê, stukke van jou eie, maar ook, jy weet, Afrikaner trots kultuur onder Afriforum. Ja. Ek voel ook Afriforum Jeug bou regtig op 'n fondasie wat ons kan stel vir die volgende generasies by die universiteite en by die mense rondom ons in die werksplekke, jong werkendes, om voor te bou vir die volgende generasies en iets te hê om aan vas te hou. Wel, in my opinie sê dit op die slogan: hoopskeppers. Hulle is die toekoms, hulle is die nuwe generasie, hulle moet Afrikaans verder dra. In my opinie gee Afriforum Jeug ons die kans om daai hoopskeppers te wees. Dit is belangrik om by Afriforum Jeug aan te sluit, want dit skep 'n geleentheid vir studente en jong werkendes om in 'n veilige spasie hulle kultuur te kan uitleef en net te wees wie hulle is.